Goedemiddag dames en heren, welkom bij episode 2 van Kies Jouw Vak. Mijn naam is Paul Maritz, ek van Solidariteit Jeugd. En samen met de klomp kenners op hulle vakgebiede gaan ons vanavond praat oor 4 vakke. Vakke wat jij dalk volgende jaar gaan kies as jy graad 9 is, of as jy ouer is van een graad 9, wat jy op hierdie stadium saam oordink. Nou ja, wat is op vanavond se spyskaart? Ons gaan so 'n bietjie praat met onderwijzer in visuele kunst, ons gaan praat met onderwijzer in ontwerp, ons gaan praat met onderwijzer in muziek en dan ook in levensoriëntering. So, as een van die vakke jou interesseer, dan is vanavond se episode definitief vir jou. As jy 'n vraag het, sit het gerust vir ons in die kommentaarafdeling, jy kan gerust ook die skakel na hierdie groepie deel met jou vriende, wat die belangrike besluite nou moet maak. En vir ons by Solidariteit Jeug is loopbaanbesluite en die regte loopbaanbesluite ontsettend belangrik. En daarom het ons soveel, geniet ons dit soveel om hierdie Kies Jou Vakke program aan te bied, so dat jy het kan kyk daar uit die gemak van jou eie huis, waar jy ook al in die wêreld sit. Nou ja, jy het nie gekom om vir my te luister nie. Kom ons verwelkom ons eerste gas en ons gesels nou met juffrou Tarien Engelbreg. Tarien, goeienaand, lekker om jou te gesels. Dankie Paul, met julle ook. Ek sien baie uit na ons gesprek. Wonderlik, sê vir my van waar praat jy met ons vanaand? So ek is in Pretoria, en ek is by Meisies Hoër, een van die visuele kunst onderwyseresse, en ons bied visuele kunst en ontwerp aan as vak, en die geriewe wat ons het is nogals lekker, ons het 'n baie groot kunstklas by die skool, so ek kan regtig nogals die kinders challenge om unieke en groot kunstwerke te maak en om die spasie lekker te benut, en ons het ook 'n printmaking machine, so ons leer vir die dogters ook om grafiese drukke te maak, so ons het 'n lekker groot klas, lekker spasie, so ons kan lekker experimenteer. Wonderlik, baie dankie Tarien. Nou kom ek spring weg met die eerste vraag, en dit is, wat behels hierdie vak van graad 10 tot 12? Ek meen natuurlik het ons 'n idee, jy weet, as mens die woord kuns hoor, maar ek dink baie keer is dit verdraaid, nee, want die mens doen eintlik heeltemal ander goed. So, wat sou jy sê, kan 'n kind verwag van visuele kuns van graad 10 tot 12? Ok, so visuele kunst is eindelijk, die skaring tussen visuele kunst en ontwerp is eindelijk nogal klein. Visuele kunst is ook iets wat visueel is, obviously, dit is wat rondom ons is, en dit is iets wat vir ons een verbeeldingryke wel bied, waar jy kan ontvlug na. Ek sê nogal wat vir die dogters, dit is 'n vak wat jy vir iemand, jy moet 'n behoefte vir iemand vul wat hulle nog nie weet hulle het nie. So, dit is 'n visuele kunstenaars werk om daai behoefte te vul. So, dit is in 'n netetop wat visuele kunst is. Van graad 10 tot 12 het ons vak 2 komponente. So, ons het 'n praktiese gedeelte en dan nou 'n teoretiese gedeelte. Ons praktiese 60% en ons teoretiese komponent is 40%. So die prakties word nou weer verder opgedeel in 2 aparte komponente. Een is 'n sketsboek wat ons moet voltooi, wat voorbereidingswerk is, en die ander ene is dan nou die finale kunswerk. So die sketsboek is iets wat opbou tot die finale kunswerk. Dit is weer van graad 10 tot 12, en dan in graad 12 is nogals 'n belangrike jaar waar jy eksperimenteer in graad 10 en 11, en dan in graad 12 moet jy half spesialiseer in dit wat jou sterkpunt is. So dan fokus ons reg op dit wat jou unieke kunstenaar maak, en dit wat jy die beste mee is. En dan het ons 'n nice retrospektiewe kunsuitstalling gewoonlik in die 3de en 4de kwartaal. Dit is ook iets wat punte tel, so die dogters of en die kinders regtig die geleentheid om hulle eie uitstalling te curate of om hulle eie spasie op te sit. En dit gee hulle nogals waardevolle lesse vir as hulle in die wêreld daar buite wil ingaan om ook 'n kunstenaar self te word. Wonderlik, baie dankie vir daai volledige oorsig. Die volgende vraag wat ek wil vra natuurlik, en ek dink jy het iets daarvan al reeds gesê, maar as 'n mens hierdie vak sou vat, watter loopbaandeure maak dit vir jou oop? So tipies, as 'n jong mens al klaar aan 'n loopbaan dink, maar nie weet of hulle hierdie vak moet kies nie, of as mense hierdie vak vat en wonder watter deure maak dit vir oop, hoe sou daai pad stap nadat mens nou graad 12 visuele kuns afgehandel het? OK. Paul, baie keer sal die dogters of kinders wat ek kry vir my vraag van my skool bied nie ontwerp aan nie, of my skool bied net ontwerp aan, of net visuele kuns. Kan ek met visuele kuns iets soos ontwerp gaan swat? En die antwoord is natuurlik ja. Visuele kuns berei jou voor eintlik vir probleemoplossing.
na school. So jy kan regtig enige beroep wat probleemoplossing nodig het, kan jy gaan volg. Het sy ingenieurswese, argitektuur, ontwerp, enige ontwerpberoep kan jy gaan volg as jy visuele kuns het. Baie mense het nog daai ou stigma van ek kan net met visuele kuns 'n kunstenaar word en dit is nie meer so nie. Ek glo regtig visuele kuns en ontwerp is die beroep van ons toekoms, want alles wat ons omring is visueel en moes deur iemand of iets visueel gemaak geword het, geskilder, het sy ontwerp het. So ek glo regtig die beroepsvelde vir visuele kunstenaars en ontwerpers is baie groot. Jy kan met visuele kuns as vak definitief in 'n ontwerpberoep ingaan. En soos ek gesê het, definitief ingenieurswese. Even in die mediese beroepsveld gaan jy probleemoplossing nodig hê en moet gebruik en op jou voete kreatief kan dink. En dis hoekom ek nogals baie sterk vooroor visuele kuns as vak. Wat vir jou regtig baie deure oopmaak as jy groot is. Jy hoef nie net 'n kunstenaar te word nie. Ja, dit is amazing as jy dit voltyds kan doen. Of 'n kurator, of 'n kunsthistoricus. Maar dit is net soveel meer as net dit. Baie dankie. Ja, dit is baie interessant. Nee, mens dink partykeer dat 'n vakgebied jou beperk tot 'n bepaalde iets, maar die waarheid van die saak is dat soveel dinge rondom ons eintlik, soos jy sê, jy weet, ontwerp is en uitgedink is en geteken is en ons is maar net gewoond daaraan. Ons is maar net gewoond daaraan dat hierdie prentjie assosieer jy met koeldrank of met kos of wat ek al maar iemand het gesit en daai ding geteken. Okay, wonderlik. So, ek wil dan 'n volgende vraag vir jou vra wat natuurlik vir ouers en kinders belangrik is en dis die vraag van persoonlikheid. Sou jy sê daar's 'n bepaalde persoonlikheid wat pas by visuele kuns? Natuurlik weet ons, jy weet, mense het verskillende mense wat in verskillende vakke inpas, maar sou jy sê in jou ervaring daar's 'n tipe mens, 'n tipe mens wat van visuele kuns hou? Dit is 'n moeilike ene. Ek kan nogals vir sê uit my eie persoonlike ervaring uit, ek is aan die een kant baie regterbrein, maar aan die ander kant is ek baie linkerbrein. So ek is baie perfectionisties, maar ek is ook verstrooid met seker goed. So baie mense dink altyd dat 'n kunstenaar is hierdie tipiese verstrooide persoon wat nie weet wat om aangaan nie en dit is nie noodwendig altyd so nie. Ek dink jy moet definitief 'n aanvoeling hê vir die vak. So jy moet definitief 'n talent hê of jy moet lief wees vir kreatiwiteit of jy moet lief wees om iets te maak. So definitief 'n kind wat 'n dromer is, pas altyd natuurlik goed by die vak in. Maar ook as jy 'n kind is wat 'n perfeksionis is, gaan dit ook in jou favor taal, want jy is iemand wat baie goeie tydsbestuur gaan toepas, jy gaan iemand wees wat baie netjies werk. So ek wil nie sê, weet daar's 'n tipe kind wat presies om my vak bedoel is nie. As jy 'n passie het en 'n liefde vir kuns het, maak nie saak of jy hoe verstrooid jy is nie of hoe watter tipe perfeksionis jy is nie. Jy gaan 'n plekkie vind in die kunsklas, verseker. Wonderlik, dankie Tarine. Die heel laaste vraag van my af, daar's natuurlik reg rondom die land duisende graad 9's wat nou vakke moet kies. Wat sou advies het jy vir hulle? Ek dink dit is nou 'n moeilike tyd waarin hulle is, want om in graad 9 vakke te moet kies wat jy vir die res van jou lewe moet vat of jy moet nou dink aan as jy by uit die skool uit is, dit is 'n verskriklike moeilike besluit. Toe ek in graad 9 was, ek spraakterapeut word en vandag is ek 'n kunstenaar. So die raad wat ek kan gee is volg regtig jou hart. Ek weet partykeer ouers wil vir kinders voorskryf, my kind, jy moet wiskunde en wetenskap hê want jy moet medies gaan swaat of jy moet in die ingenieurs rigting ingaan. Ek het begrip daarvoor en ek verstaan dit en dat maar partykeer het ons samelewing hierdie stigma om te kan sê hoor jy moet 'n dokter word of jy moet 'n ingenieur word, which is great, daar's mense, ons het hulle nodig, maar ons het ook visuele kunstenaars nodig. Ons het mense nodig om vir ons probleme op te los. Ons het mense nodig om vir ons oplossings te vind. So ek wil regtig vir die graad 9 sê volg jou hart en volg jou passie. En as kuns en ontwerp jou passie is, volg dit, gaan doen dit, want ons het mense soos julle nodig. Moenie dat die samelewing vir jou define wat jy moet word eendag nie, of daar's daai stigma van jy moet in hierdie rigting ingaan. Nee, volg jou hart en volg jou drome. Toe ek vir my ouers gesê het, ek wil gaan kuns swat, het hulle gedink, o my genade, hierdie kind van ons gaan nooit werk hê nie. En dit is regtig nie so nie. Ek kan altyd met my hande iets skep. Ek kan altyd
extra inkomste verdien buiten my beroep. En ek het vaardighede geleer op universiteit wat vir my dit kon toelaat. So volg jou hart, volg jou drome, en moenie dat die samelewing vir jou sê, hoorie, dit is die beroep wat jy moet vat nie. As jy voel jy wil kuns gaan doen, daar's 'n wêreld vir jou. Daar's beroepe wat daar wat gaan bestaan eendag wat nog nie, wat ons nog nie het nie. So ja, volg jou hart en volg jou passie. Dat is hy, baie dankie Tarien, ons sê dankie aan Tarien Engelbreg, wat met ons gepraat het oor visuele kuns. Volgende is dit dan nou vir ons tyd om so bietjie te gesels oor ontwerp, en daarvoor verwelkom ons vir juffrou Lelani Gryiling. Lelani, goeiedag, lekker om jou te gesels. Middag wel, selfde. Dat is hy, so vertel my, van waar praat jy met ons vanmiddag? Ek is toevallig Tarien se kollega by die Afrikaanse Hoër Meisieskool Pretoria, so ek is ook 'n gebore getoe Pretoriaaner. En ek is by Affies die ontwerpjuffrou. En ons is ook baie bevoorregd om beide vakke te kan aanbied. Nie alles soos Tarien ook gesê het nie, maar nie alle skole doen dit nie. En ons is in 'n bevoorregde posisie om wel vir graad 10 tot 12 ontwerp en visuele kuns as opsies te bied. Wonderlik. So dan wil ek nou juist met jou praat oor die inhoud van die vak. Ons het nou bietjie gepraat oor visuele kuns en ek self het deeltemal 'n ander pakkie vakke gehad, so ek weet regtig nie wat dit behels nie. Kan jy vir ons sê, wat doen 'n mens van graad 10 tot 12? Hoe lyk 'n periode van ontwerp tipies? Wat doen hulle deur die syllabus tot aan die einde? En dan ook, as jy vir ons dalk die differensiasie kan maak tussen visuele kuns en ontwerp, waar begin die een en eindig die ander een? Sal dit wonderlik wees. Uiteraard, daar is nogal baie oorvleeling in die manier waar die vak aangebied word. Soos Tarien ook gesê het, ons vak is ook 2/3 prakties en 1/3 teorie, waar die leerders baie keer baie bly is. Maar aan die ander kant, daardie praktiese werk is werklik harde werk wat hulle moet insit. So ons het 'n groot praktiese komponent. Ons spandeer omtrent 4/6 periodes aan ons praktiese werk en die leerders word werklik aangemoedig om aktief in die klas deel te neem weet aan hulle praktiese werke. Dit is aan die een kant, aan die ander kant doen ons, die groot verskil is as weet aan die teorie kant veral, stel ons nogal werklik die leerders bekend aan die 4 ontwerpdissiplines wat natuurlik omgewingsontwerp behels. Dit is nou alles van weet rondom landskapsargitektuur en weet gewone argitektuur. Dan het ons ook visuele kommunikasie, weet wat ons leerders blootstel aan weet alles die hele wêreld van handelsmerke en korporatiewe identiteit, branding, logos wat jong mense in elk geval nogal geniet, nê. Weet in illustrasie byvoorbeeld. Weet die ander twee gebiede is tweedimensionele ontwerp en as jy nou tipies dink aan labontwerp. Omtrent alles wat ons sien is weet word op kan op lab gedruk word. So daai patroonontwerp is 'n hele aparte aspek en dan ook driedimensionele ontwerp wat alles van 'n selfoon omslag of selfoon cover tot 'n motor sal behels. So ons stel die leerders aan daai gebiede bekend en natuurlik het ons dan 'n baie groot komponent wat ons oor veral 20ste eeuse die geskiedenis van ontwerp van die begin van tipografie tot weet wat eindig dan by die 20ste eeuse ontwerpdissiplines en weet wat ons die kinders nogal baie eintlik bekendstel aan 'n deel van geskiedenis wat hulle nie op ander maniere sou bekendgestel word aan nie. So dis eintlik 'n baie interessante gedeelte. Baie dankie Lelani. Ek dink ja, daai's 'n baie goeie oorsig. Dankie daarvoor. As ek dan 'n volgende vraag vir jou kan vra, wil ek vir jou vra, wat sou jy sê watter beroepsmoontlikhede nou die rede kom ek vra is natuurlik dat 'n klomp nuwe beroepsmoontlikhede oopgegaan wat nie bestaan het 10 jaar terug nie, jy weet, wat nog te sê van meer onlangs. So, wat sou jy sê is die beroepe wat oopgaan vir iemand wat spesifiek ontwerp tot in matriek dan het? Dit is ook baie wat Tarien gesê het. Jy kan onder andere argitektuur gaan studeer, landskapsargitektuur. Binnehuise argitektuur is nogal 'n nuwe rigting wat hulle aanbied, maar ook gewone binnehuise ontwerp. Dan visuele kommunikasie natuurlik, wat jy by byvoorbeeld die universiteit gaan studeer of by een van jou colleges kan studeer of by 'n tegniese weet wat soos die Tshwane College of Technology kan studeer. Fotografie, journalistiek produkontwerp. En natuurlik hierdie tipe beroepe maak enige iets van 'n bladuitleg kunstenaar tot 'n webontwerper. Maak dit moontlikhede oop. Dit is nogal weet werklik wat vir my nogal 'n groot verskil is. Ek dink ek het al met baie ouers gesels wat sê
hulle het eintlik net nie idee van al die moontlikhede wat daar is of wat daar bestaan in hierdie in ons bedryf nie. Weet, ek dink baie ouers kyk nog vas in jou ouer tipe tradisionele beroepe en daar is 'n wonderlike wêreld van kreatiewe beroepe. Wat leerders weet kan gaan volg as hulle iets sou kies in 'n meer kreatiewe rigting. Wonderlik en ek dink ek het dan vir jou my volgende vraag is ook dieselfde vraag wat ek gevra het in terme van visuele kuns, maar het is toch so belangrik, jy weet, wanneer een mens kyk na so, kan ek amper sê, nuwe type vak of een vak waarin ouers ook gewoond moet raak en so aan, is het ook belangrik vir ouers om te weet, weet is daar 'n bepaalde type mensie, 'n bepaalde type persoonlikheid wat jy voel regtig goed sal uitstyg in ontwerp, is het een vak wat weet almal op hulle eie manier hulle stempel kan aftrek of denk jy, daar is maar iemand met ontwerp en laard? Ek sê altyd vir dogters, weet, ek sê altyd vir hulle almal, ek kan jou leer teken, want daar is baie keer dogters wat na my toe kom en sê, maar hulle stel belang in die vak, want het lyk so lekker, want in ons vak, ek dink vir my, die groot verskil tussen die kuns en die ontwerp is, kuns gaan baie keer oor persoonlike expression, en weet, dit is amper meer, dit is baie keer, kan ek het stel, 'n kommentaar wat jy lewer op die samelewing is baie persoonlik, terwyl ontwerp is eintlik werk jy met kliënte. Weet, ek sê eintlik altyd vir my leerders, ek is jou kliënt. Jy moet alles wat jy doen, moet jy dink aan dit is vir iemand wat jy skep. So as ek nou dink wat 'n tipe kind dit sal geniet, ek het 'n groot verskeidenheid dogters. Ons is baie gelukkig die vak het baie gegroei. So ek het kinders wat nog steeds hulle wiskunde en wetenskap het en wat werklik hou van kreatief wees. En dan het ek het ook my dromers, maar ek het baie denkers en ek het byvoorbeeld dogters wat volgende jaar wat reeds hulle keuring vir medies gekry het en weet presies soos Tarin ook gesê het, daai tipe dogter, weet hierdie tipe die vaardighede wat ons hulle leer, kan jou in enige probleem sit, weet oplossingssituasie, weet help as jy dan nou met in enige situasie waar jy mag bevind, sal hierdie type vaardighede vir jou kan baat. Nou, ek sou sê, dogters, wat ek hou baie daarvan, dit gaan vir my baie oor kreativiteit, die stimulering van idees, buiten die box, probleemoplossing. Baie belangrik, 'n leerder moet daarom bietjie kunstig wees, of daarvan hou om te teken. Maar, ek sê ook altyd, enig iemand kan leer teken. Okay. So, en dan natuurlik, jy moet bereid wees maar te werk. Ek dink dis nog 'n ding. Ek dink daar's 'n persepsie gewees dat ontwerp 'n maklike vak is, dat jy maklike punte kry. En ek kan vir jou sê dit is nie die tipe vak waarvoor jy maklike 100% kry nie. So jy moet bereid wees om te werk daarvoor. Ek stem ook saam met Tarin, perfectionisme is 'n kwaliteit wat jou baie kan baat, maar aan die ander hand, is illustrasie byvoorbeeld 'n groot deel van ontwerp en dit is baie keer 'n losser medium. Wonderlik. Ja, ons het twee gebruikers vra hierso en ek dink hulle kom baie op dieselfde gedagte neer. Baie skole bied nie die keuse tussen ontwerp en visuele kuns nie, maar waar ouers die keuse het, hoe sal jy voorstel maak mense die keuse en is dit sinvol om beide te vat indien jy kan en regtig belangstel in die veld? Eerstens, ek dink nie ek sou dit glad nie aanbeveel om beide vakke te neem nie. Dit is werklik 'n vak waarin jy werk baie hard. Daar's 'n groot hoeveelheid prakties werk en as jy werklik wil goed doen, dan moet jy baie ure insit. So ek sou dit ons skool byvoorbeeld by ons skool mag jy dit nie neem nie. Ek het al gehoor dat dit gedoen is, maar ek sou dit werklik nie aanbeveel nie. En dan om 'n keuse te maak tussen die twee, ons sal altyd ons kinders, ons dogters lei om met beide juffrouens te gaan gesels en te gaan kyk hoe lyk die tipiese werk wat 'n visuele kunstenaar doen of in die vakgebied en hoe lyk dit goed wat ons by die ontwerpklas doen. So dat daai dogter self 'n gedagte kry vir wat dit is en sy sal self 'n aanvoeling kry daarvoor. Want soos Tarin gesê het, weet, jy kan met kuns dieselfde basis, jy kan nog steeds enig van hierdie ontwerprigtings gaan doen. So ek dink persoonlik, dit is 'n kwessie van gaan ondersoek beide en maak self daai keuse. Ons het dan nog 'n gebruiker op Facebook wat vir ons vra hoeveel na-uurse tyd word tipies aan ontwerp spandeer. Nou kan ek dink dit verskil seker van kind tot kind, maar as jy min of meer 'n riglyn moes gee. Dis 'n interessante vraag. Ons, soos ek sê, die dogters kry wel ruim tyd in die klas om te werk. Maar die meeste van hulle sal vir jou sê dat weet, hulle werk byvoorbeeld goed met hulle oorfone aan en hulle hou daarvan. Ek het self grafies ontwerp gestudeer.
Beste tyd is laat in die nag met baie koffie. So, en baie van jou leerders sal dit vir jou sê. So, hoeveel na eerste tyd om jou 'n riglyn te gee, typies in teen einde matriek, hulle praktiese eksamen, ons het 'n 4 tot 5 dag praktiese eksamen, wat 24 uur se werk behels om jou finale produk te skep. So, dit gee jou eintlik 'n riglyn, en dis wat ek altyd vir my dogters sê, onthou net, daai produk wat jy skep, jou finale produk, moet 24 uur neem. Dis eintlik die riglyn. So as jy net 'n uur of twee gewerk het, was dit nie genoeg nie. Maar daai 24 uur natuurlik kom oor 'n 4 tot 6 weke periode. So dit klink baie erger as wat dit is. En raad wat ek vir 'n kind sou gee, werk elke dag 'n bietjie. Moenie probeer om dit te los tot, los tot by die sperdatum. En dan jou arme ouers hysteries maak deur twee nagte na mekaar nie te slaap byvoorbeeld nie, want kinders is lief daarvoor om dit te doen. Baie dankie, Lelani. Ek het die heel laaste vraag vir jou. Daar is nou natuurlijk duisende kinders wat op hierdie stadium sit met hierdie lysie vakke voor hulle, en hulle moet sekere boksies merk en ander boksies oorslaan. Watter advies het jy vir kinders en ouers wat nou in die vakkeuse proses is? Ek stem saam met Tarien ook 100% volg jou hart. Ek het een van my gunsteling quotes wat ek is lief vir klomp quotes, en ek sê altyd, choose a job that you love and you'll never work a day in your life. En dit was nogal vir my waar en belangrik gewees. En ek sien so, weet ek, ek voel dieselfde vir die vakke. As kreatiwiteit nie jou bloed is, weet ek kry dikwels kinders wat hier in graad 11 oorkom na ons vak toe, wat die wiskunde, wetenskap, rekeningkunde roete gegaan het, omdat dit is wat hulle wou hulle ouers tevrede stel, en wat dan na 6 maande, na jaar gesien het dat hulle mis daai kreatiwiteit. Hulle wil graag 'n vak hê waarvan hulle hou. En ek meen 'n pluimpie vir ons vakke, vir my vak en vir Tarien, vir visuele kuns, is dat die dogters dikwels sê dis die lekkerste deel van my dag. En dit is vir my die grootste pluimpie wat ek kan hê. As die kinders sê dit is waar hulle kom om hulle self te vind. Okay. Nou ja, ons sê baie dankie vir Lelani Gryiling wat ons gepraat het oor ontwerp. Lelani, ek gaan jou van die skerm afhaal vir eers. En dan gaan ons nou oor na John Marie van Papendorp. John Marie, goeie dag, lekker om met jou te gesels. Ach, middag Paulus, fantasties, baie dankie. Is 'n voorreg om deel te gesels oor musiek. Ek is van Hoërskool Menlo Park ook hier in Pretoria. Het lyk my ons Pretoriaanders vandag weer goed verteenwoordig, ons buurskole ook hulle allemaal weer. Ja, ons is bevoorreg by Menlo Park Hoërskool om 'n musiek as keusevak aan te bied, nie net vir graad 10 tot 12 nie, maar ook vir graad 8 en 9. Ons het 'n hele musiekgebou by ons by die skool met 9 klein lokale klanktig met klaviere in waar die kinders kan werk, en dan 'n groot leserlokaal waar hulle teorie ontvang en hulle geskiedenis deel ontvang. Ons is regtig baie bevoorreg dat die kinders kan by Menlo Park musiek maak, nie net as vak nie, maar ook as buitekurrikulêr gaan ons ook in die middag aan dat kinders wat nie net vak bevat nie, wat net die liefde vir musiek ook wil verder vat in die middag as die deel van hulle pakketjie. So ek is regtig bevoorreg en is bevoorreg om by so 'n skool te wees waar mense die fasiliteite het en ook die ondersteuning het om dit te kan doen. Dis wonderlik. Baie dankie, John Marie. Ja, dis ook lekker. Ek dink dis baie belangrik om ook oor musiek as vak te praat. Ek dink dis baie maklik wanneer mense oor vakkeuses praat om net by die hoofstroom vakke te bly, maar 'n vak soos musiek, en musiek wat so 'n belangrike rol in ons samelewing en ons eintlik, jy weet, ons hele gemeenskap speel, dat 'n mens regtig ook daaraan aandag skep. So met dit in gedagte wil ek na ons kan ons ons eerste besigheidsvraag toe gaan. Kan jy, jy weet, tipies ek het nou nie musiek gehad as vak nie, en my gedagte is 'n mens sit en jy maak musiek, maar kan jy dalk vir my vertel wat behels die syllabus van graad 10 tot 12, so graad 9 kind wat nou besluit, goed, ek gaan die pad van musiek stap. Hoe lyk daai, wat doen mens tipies in 'n periode van musiek, en hoe lyk die 3 jaar, en miskien ietsie oor die uiteindelike eksaminering? Ek sal definitief. Ek sê altyd vir ouers dit, en vir die kinders ook, hulle moet weet, musiek is 'n vak wat 50% prakties is, en 50% teoreties is. Teoreties bedoel ek nou by goed soos musiekgeskiedenis. Nou die teoretiese deel is letterlik in klein onderafdelingkies. Jy het melodie skryf, jy leer harmonie, jy leer bietjie van teorie weer hoe om dinge aan mekaar te sit. Jy het die hele musiekgeskiedenis periode wat jy leer vanaf die boustene van musiek tot en met musiekgeskiedenis in die klassieke tydperk, in die romantiese tydperk in die 20ste eeu, selfs Afrikaanse musiek, die ontwikkeling van Afrikaanse musiek en rock en pop en bietjie jazz raak ons ook in graad 11 aan. So is regtig 'n wye deel, die skriftelike deel is letterlik die helfte, en dan baie belangrik, jy moet onthou dat die deel van die skriftelik is
min leerwerk. Dit is so baie soos in die ander vak, as jy sê, jy kry massas werk, maar dit is bousteene wat op mekaar volg. As jy in matriek kom, dan is jou dinge lekker gevestig, as jy nou natuurlijk van graad 10 af mooi gewerk het, as jy soos jy moes. Die praktiese komponent, kies die kind een instrument reeds in graad 8 of 9, of het sy graad 10, en dan moet hulle een minimum standaard in graad 12, graad 5 vlak wees. Nou, daar is een baie debatteerbare ding in ons tyd, dat die ouders gedink, oh nee, my kind moet graad 8 klavier speel om na die vak te vat, wat glad nie meer die vereiste is nie. Hulle kan een minimum vereiste van graad 5 muziek hee, die vlak, maar hulle hoef glad nie externe examens af te leen nie, want dit gaan nie primair oor examen, extern gerig, het gaan oor muziek maak. Jy bou jy repertorium op, en dan speel jy 8 aantal stukke, jy technische werk, en dan ook natuurlijk die wonderlikheid van saam muziek maak, ensemble werk. Daai is eintlik die lekkerste vir die kinders, eintlik en ek hoop regtig as die pandemie ons verlaat, dat ons weer allemaal daai aspek weer meer kan beklemtoon. Hoe jou eintlik saam en typisch lyk is, jy skryf 2 vraagstelle. Die een vraagstel is jou geskiedenisdeel, en jou theorie deel, jou skriftelike deel. Die tweede vraagstel, dit tel denk 30 punte, maar dit is een combinatie tussen gehoor, wat jy luister, en wat jy nou weet van jou geschiedenis. So is een combinatie vraagstel. Hy tel 30 punte. So, jou eindexamen vraagstel skriftelik is 150, jou punte indeling. Dan jou 150 rest is jou praktisch, jou examen wat jy speel. Jy speel 2 lere, jy speel die studie, en dan speel jy jou 3 stukke, en ensemble werk dan is as dit een van hulle is, en dit tel saam 150, en dan, al is die SPA op 'n ander manier saamgestel, die pads ook, want die pad is baie belangrik, ons het 2 wonderlike pads, ons het 'n konsertvoordrag, wat die kinders self reël, kaartjies maak, plakate, die werke, heeltemal die ding die saal organiseer, en hulle maak het so mooi, hulle is mal daar, hoor. En die ander pad is 'n kompositiepad, of 'n verwerkingspad, met ander woorde ons leer hulle, hoe om die muziek te verwerk, of om die kompositie te skryf van scratch af, om te, van die begin af een kompositie te skryf, en dan is dit deel van jou pad, maar dan deel van jou SPA vorm van jou jaarpunt. Wonderlik, baie dankie John Marie, ek dink dat was een baie goeie oorsig, en ek dink enig iemand daarby te weet nou precies wat die vak behels. Ek wil dan vir jou volgende vraag oor loopbaan, en natuurlijk weet ek dat die traditionele antwoord is misdink goed, jy studeer muziek, jy word 'n musikant, maar ek weet, dit sou ook nie waar wees nie, daar is soveel ander beroepe deesdae in muziek. Kan jy dalk vir ons sê, watter loopbaandeure staan oop vir iemand wat muziek as vak het tot matriek? Absoluut, weet jy, ek dink die stigma wat ek dink die, wat daarom gekoppel is, meeste mense dink, as jy nou muziek gaan swat, dan word jy nou juffrou met 'n maandjie, met dan muziekboekies, en jy kom nou elke middag, klas toe jy gee nou les, en dis jou werk. Dit is so verbreed, dit is so verander. Mens kan uitstekende docente onderwysers, en is natuurlik waar uit die ander musisie gebore word, dan kies die sommige van daai kinders, kies dan nou die uitvoerende deel. Dan kan jy nou een begeleier word, of jy kan word een musikant, een solo kunstenaar word, jy kan ook een verwerker word, jy kan een begeleier word, daar is so macht om legio moontlikhede en behoefte vir begeleiers en so aan. En vanuit jou BMS studie uit, kan jy ook natuurlik, daar is totaal baie ander specialiste richtings, soos koorleiers, soos dirigente, ook soos komponiste, dit is baie wyd, in die muziek self dan. Dan wat ons nie moet vergeet nie, is goed soos klankingenieurs, opname ateliers, mense wat kunstenaars opneem, daar mense moet allemaal deur muziek gaan, hulle moet muziek doen. Die muziektherapie is een baie nieuwe richting, wat die kinders dalk later aan, dalk kan combineer met 'n ander therapie in die mediese veld, en dan kan hulle in 'n totale ander richting, dan gaan hulle doktersgrade doen daarin. En dan, een verskriklik opwindende tyd vir my, is die musical theater natuurlijk, wat ook Fields aanbied in Pretoria. Die kinders doen nie net muziek nie, hulle dans, hulle doen ook drama by, so, daar is jou CP-sterre, daar is jou musical theaters, die kinders wil musical sing, en al die type van dinge, so, jy het rarig waar, lege moontlikhede. Die laaste ding wat ek ook baie opgewonde is, oor wat ek hoop, van ons kinders later aan sal, daar oorweeg is, die IT-kombinatie met muziekprogramme skrywe, so Sibelius wat ons het, en MuseScore dans op die rekenaars, is daar is legio moontlikhede om selfs in die IT-bedrijf muziek te koppel daaraan, en in die program te skryf, en lekker geld te maak daarmee. Wonderlik, ja, dat is eigenlijk, soos jy sê, legio geleentheid, nee. Absoluut.
dit brengt mij juist nou bij die volgende vraag oor die type mens. En ek denk, voor al wat finansse vakke betref, ons bykie oor die kunste en die kultuur praat, is dit een vraag waar dat ook by ouers sal wees, nee, is my kind uitgeknip hiervoor? Sou jy sê, dat is die type mens wat uiteindelijk van muziek hou, wat pas bij die vak, of hoe sou jy dit beoordeel? Ek sê altyd by die ouwer aan vir die ouwers, as jou kind een liefde en een passie het vir jou muziek, dan is dit al klaar vir jou, daar is al klaar iets, een klokkie moet klaar lui. As jou kind heel dag voor sy instrument sit, en hy is lief van voor hom te doen, dan moet daar klaar vir jou al een liggie flikker, wat hier is belangstelling. En natuurlijk aanleg, maar dan moet jy weet, dis soos enige ander vak, jy moet insit. Dis discipline, dis oefen. As jy jou chemiese formules gaan leer, jou wiskunde formules gaan leer, dieselfde met jou muziek, jy gaan moet insit en oefen. Die passie is daar, as daar passie, liefde en aanleg is, kan mens verskriklik baie doen. En natuurlijk, ek sê altyd, as die muziek jou laat tik, dan moet jy weet, dis dit die vak vir jou, want dit kom uit die hart uit, dis absoluut, dit is deel van jou leven, so dit is die typische kind wat dit vat. Baie dankie. Ek het die heel laaste vraag vir jou, Jean-Marie, so bykie wegbeweeg van die muziek af. Vir al die duisende ouers en kinders wat nou bezig is met vakkeuses, wat sy advies het jy vir hulle? Ek is toevallig een van die ouers, hoor. Ek sit ook met 'n graad 9 in my huis. Ons uitgangspunt is, ek denk mens moet veilig speel om vir jou soveel as moontlik deure oop te hou. So, maar dit, ons moet nie vasval in die pakkie van, jy moet daar sekere pakkie vat om jou ouders of die gemeenskap of wat ook al tevrede te hou nie. Ek denk jy moet jou pad veilig gaan met jou twee, ek sê maar die wiskunde en die wetenskap of wat ook al, en dan moet jy vakke kies waarvan jy aangelees en waarvan jy hou, en muziek is regtig een van die vakke, daai periode waarna jy wil hardloop as jy na jou wiskunde gehad het, nie jy vrot gedoende toets, of daar net een bietjie uitlaatklep en net saam muziek maak. Ek denk, as jou kind dit kan doen, dan is dit een wenkombinatie. Ons sê baie dankie aan Jean-Marie van Papendorp van Oorkel Menlo Park, en ons gaan haar vereers wegvat, en dan praat ons nou volgende oor die vak lewensoriëntering. Ons gaan gesels met juffrou Marieta Kreer. Marieta, goeiedag, lekker om met jou te gesels. Goeiedag Paul, dit is een baie groot voorreg om vanavond ook met jou te gaan gesels. So sê vir ons, van waar praat jy vandag met ons, Marieta? Ek is hierso van die Hoërskool Centurion, hier in Centurion. Lewensoriëntering is by ons rarig een groot vak. Ons is baie passievol oor die vak. Ons beskou dit as een volwaardige vak. Baie mense sien meer op die vak en dit is nie belangrik nie. Waar jou korporatieve mense baie duisende rande spandeer om die goed met hulle mense te doen wat ons in die oude klas doen. So ek is bevoorreg om by ons skool dit te kan aanbied in 'n omgewing waar dit ondersteun word en waar ons op akademie natuurlijk baie fokus in ons skool en ons wil graag ons matriek slaagsyfer hoog hou en die aantal kinders wat aan universiteit toe kan gaan en daarom wil ons ook ons kinders moet goed doen in lewensoriëntering. Ja, so, dis basis so in die netedop waar ek vandaan kom. Dankie Marieta. Ja, ek dink dit is baie keer so dat mense neerkyk op lewensoriëntering, maar dit bied hier die wonderlike geleentheid om sagte vaardighede te leer en natuurlik by solidariteit jeug sien ons dit elke dag. Daarom mense is wat nie werk kry nie, want hulle het nie daai basiese sagte vaardighede nie, of hulle het gewoon net nie, hulle kan nie 'n CV opstel nie, of hulle het nooit loopbaanbeplanning gedoen nie, of hulle het net nie gaan dink oor die pad wat hulle stap nie. So nee, natuurlik is dit baie belangrik dat hierdie vak, en is natuurlik die mees geneemde vak, want as 'n mens dink baie Afrikaanse skole in Pretoria het ook kinders wat Engels as moedertaal neem en dalk Afrikaans as eerste addisionele taal neem van die dubbel medium skole en uiteindelik is die enigste vak wat almal het, is lewensoriëntering. So ontsettend belangrik en met dit gesê, wil ek so 'n bietjie vir jou vra, wat behels die vak? Almal moet dit in elk geval vat, soos almal kan net sowel oplet. Wat behels die vak van graad 10 tot 12 en hoe werk eksaminering aan die einde van die proses? Goed, die vak behels natuurlik, soos jy sê, almal moet dit neem, so baie kinders is nie baie enthousiasties daaroor nie, maar feit van die saak is, dit is belangrik, soos jy gesê het. Nou, die vak, dit gaan basis oor jou, om jou voor te berei, om jou regmatige plek en nog ook in die samelewing in te neem, nie? Een vak waar jy jouself leer ken, as persoon, jou sterkpunte, jou swakpunte. Dit stel jou ook staat natuurlik om jou volle potentiaal dan nou eendag te ontwikkel. So die eerste ding wat ons ook nou kyk is die ontwikkeling van jouself. Ons praat oor doelwitte, persoonlike leefstylkeuses.
jou gedrag, jou hantering selfs van depressie, trauma, rou, al die goed wat mense in die normale gang van jou, verloop van jou dag en lewe mee te doen kry. Ons praat ook oor gezondheidsaspekte, jou omgeving, hoe jou omgeving veilig te hou. Vrywillige werk, liefdadigheidswerk, ons fokus ook daarop, hoe mense by die gemeenskap betrokke kan raak. Vertel vir hulle waar hulle kan aansluit by, soos nou by verskillende organisaties. Dan het ons ook natuurlijk grondwetlike regte en verantwoordelikhede waar ons ook praat, jou gelowe, al die type van dinge, ons praat ook oor jou sport ethiek, al die goed oor die sportkomponent. Dan, soos jy gesê het, belangrik die wêreld van werk, waar ons kyk na die opstel van die CV. Wat is belangrik, as jy natuurlijk eendag jou werkskontrak kry, waarna moet jy kyk? Wat behels jou werkskontrak? Wat is die aantal ure wat jy moet werk? Wat is jou voorwaardes? Waarna moet jy vra as jy in 'n onderhoud is, ensovoorts en so aan? Jou tydsbestuur, jou lees- en skryfvaardighede, al daai goed dek lewensoriëntering wat belangrik is. Nou, in graad 10 en 11 het jy dan in jou eerste kwartaal, het jy dan 'n taak wat jy doen, wat enige van hierdie goed kan insluit, waar dan gewoonlik, wel, dit nou 'n bietjie verander, het was gewoonlik 80 en dan jou LO sport 20 punte. So hierdie, met COVID, hier het dan nou 90-10 geraak, waar jy 90 punte dan gekry het vir jou taak en 10 punte vir jou LO fisies. Dan in die tweede kwartaal is daar dan gewoonlik 'n eksamen wat jy skryf wat ook dan uit 90 tel en dan 10 punte vir jou LO fisies. Derde kwartaal doen jy dan weer 'n taak, 90 punte en dan LO fisies ook 10 punte en dan aan die einde van die jaar gewoonlik dan ook weer 90-10. In matriek werk dit dan so 'n bietjie anders. Ons het dan die eerste kwartaal gaan jy dan nou 'n taak doen saam met 'n LO fisies wat dan vir jou 100 punte gee. En dan, afhangende van hoe die jaar dan nou volgende jaar gaan werk, gaan jy gewoonlik dan in jou tweede kwartaal 2 take doen, en dan ook LO fisies, wat dan vir jou verdere 200 punte gaan gee, wat jy dan vir jou 300 punte gaan gee, en dan jou in die derde kwartaal, doen jy dan jou eindeksamen, in die rekordeksamen periode, maar dis jou eindeksamen, jy skryf nie rekord nie, en dan is jou LO jaar basis afgesluit. So LO skryf jy dan nou nie in jou December of jou November, December eksamen, jy maak klaar dan meer in Oktober. So dis basis wat jy dan nou gaan behels van graad 10 tot graad 12. Baie dankie Marita. Die volgende vraag wat ek natuurlijk traditioneel vra is, jy weet, watter type loopbaan deure maak het oop? En ek dink, omdat dit 'n verpligte vak is, is dit sekerlik deel van elke loopbaan, of hoe sou jy sê bepaald watter waarde is lewensoriëntering vir die loopbaan daarna? Sjoe, ja, nee, lewensoriëntering is beslis in elke komponent van elke beroep is daar 'n bietjie lewensoriëntering, want elke dag in jou werksituasie kry jy te doen met konflik, jy kry te doen met probleemoplossing. Jy het 'n legio beroepe wat eintlik geraak word. Ek sou sê jou sielkundige beroepe is natuurlik baie een kind wat hou van die sielkunde, wat graag in sielkunde wil ingaan, of in jou maatskaplike rigtings. Want omdat ons praat oor die trauma en al daai dinge, iemand wat daarvan hou, gaan definitief hou van die lewensoriëntering. Jou LLB rigtings, want ek meen, in lewensoriëntering bespreek jy baie goed, so jou kind wat praat en jou kind wat hou van om te praat oor jou grondwetlike regte of jou regte, dan ook met die LO fisiese komponent, jou sportwetenskappe, jou sportbestuur, al jou sport komponente. Die eetkunde, want ons praat ook oor natuurlik jou eetstyle, gesonde leefstyl, so die eetkunde kom ook daarin. Jou teologie, jou filosofie, want ons praat baie keer oor kwessies en ons filosofeer en ons redeneer en al daai, so iemand wat daarvan hou, natuurlik daai beroepe, jou onderwys, al dit dek al jou vakke in die onderwys. So, onderwysstudente hou natuurlik, sal ook dit daarvan hou. Enige personeelbestuur, want jy werk natuurlik elke dag met mense, so as jy met in lewensoriëntering kan met mense leer praat, dan gaan jy natuurlik daarvan ook hou. So ja, elke vak of elke beroep het 'n komponent van lewensoriëntering. Soos ons gesê het, groot besighede bestee
baie gehad om hierdie kursusse te doen waar ons hierdie, jy weet, goed doen dat ons in alwe oor praat en ken jou persoonlikheidstype, ontdek jouself, jou vaardighede, jou belangstellings en daaroor praat ons in die lewensoriëntering, so ja. Baie dankie Marita. Voorlaaste vraagie van my af. Wat sou jy sê, watter type mens hou tipies van lewensoriëntering? Weerens ek het gesê is 'n verpligte vak en ja. By solidariteit jeug kan ons nie genoeg beklemtoon hoe belangrik dit vir ons is dat jong mense net gaan sit en bietjie dink oor hulle toekoms nie. Maar watter kinders sou jy sê in jou ervaring hou van die vak en doen bietjie moeite met die vak? In my ervaring dink ek dis ook meer jou, ek sal sê jou sensitiewe kind en jou nieuwsgierige kind. Wat daarvan hou, want hulle wil meer uitvind oor die lewe, hulle wil meer uitvind oor kwessies wat alledaags is, wat kinders, of wat mense raak. So ek dink kinders wat omgee, oor hulle omgewing, oor die sosiale omstandighede van die land, hulle sal daarvan hou, ja kinders wat ook daarvan hou om te redeneer, om hulle mening uit te spreek, sal ook daarvan hou. Baie keer ook jou flegmatiese kind, nee, jou ontspanne, rustige kind, want hulle hou daarvan om goed te praat. 'N kind wat, as jy die een is wat jou vriende na toe kom, as jy 'n probleem het, en hulle kom praat met jou, daai kinders, want hulle is natuurlik die luister, die kind wat luister, en die kind wat dan nou 'n probleem kan oplos. Ek dink 'n kind wat ook melankolies is, nee, wat bietjie miskien analities en stil is, hulle sal ook daarvan hou. Maar selfs ook jou borrelende kind, want jy kry die geleentheid om te praat. Veral by ons hou daarvan om te debatteer, om die vloer oop te maak. Mens kan nou nie alle kwessies altyd daar kan baie kontroversiële gesprekke ontstaan, maar dis lekker en 'n kind wat daarvan hou, hulle sal van ouwe hou. En ook in die klas floreer. Dit is basies, ek dink, meneer dop. Ja. Marita, heel laaste vraag van my af vir jou. Vir die ouers en die kinders wat nou besig is met vakkeuses, wat se advies het jy vir hulle? My advies is ook, soos die ander ook gesê het, moenie vir jouself deure toemaak nie. Maak vir jouself soveel deure oop as moontlik, soveel deure oop as moontlik. Kyk eerstens na, wat is jou passie in die lewe? As jy nie jou passie gaan navolg nie, gaan jy ongelukkig wees. So, wat is jou passie in die lewe en gaan daar volgens en maak dan vir jou deure oop volgens jou passie. Ek is natuurlik ook 'n taalejuffrou met die Duits en ek dink derde tale is ook baie onder die radar en ek sê ook altyd, jy weet, moenie dit onderskat nie, dit is ook baie belangrik, maak ook vir jou baie beroepe deure oop. Maar ek stem ook saam met ons vorige juffrou wat ook gesê het, jy weet, jy het jou basiese, jy weet, jou wiskunde en wetenskap vir baie deure oop, maar daai vakke wat so onderskat word, jy weet, soos hy gesê het met die musiek en ek met my Duits en die kuns en al daai goeders, moenie daai vakke weggooi nie. Hulle is eintlik van onskatbare waarde. Maak seker, gaan kyk in op die webwerwe van die universiteite, want baie keer dink mense net, jy weet, tunnelvisie. Jy weet, daai vakke wat jy altyd moet vat. Daar's soveel nuwe beroepe in die mark, soveel nuwe rigtings. Gaan kyk bietjie daarna, doen jou navorsing, dis vir my belangrik. Gaan doen jou navorsing, moenie net toe oë in 'n ding inloop nie. Dis baie belangrik, daar's baie interessante rigtings. Gaan kyk daarna en maak vir jou deure oop. Tazai, ons sê baie dankie vir Marita Kreer van Hoërskool Centurion wat met ons gepraat het oor lewensoriëntering en dan gaan ons nou oor na ons laaste gas vir die aand. Ons gaan nou praat met juffrou Roshay van Blerk. Roshay, goeienaand, baie lekker om jou te sien. Goeienaand en baie dankie vir die geleentheid. Ek net die kamera so bietjie skuif. Kan jy agtergrond kom? Ek gee drama en nie tegnologie nie, nê? Wonderlik, baie lekker om jou te gesels. Roshay van waar praat jy vanaand met ons? Ag, is my wonderlike geleentheid. Ek praat van die hoërskool Menlo Park af en ons is hier by die drama departement op Menlo Park se bodem. Dis nogal baie lekker om drama as vak kan aanbied.
Wonderlik, wonderlik. So, nou wil ek wegspring met die eerste vraag, en is, kom en sê die besigheidskant van die gesprek. Watter inhoud sou jy sê kan 'n kind verwag? 'n Graad 9 kind wat nou dink, goed, drama is dalk die vak vir my. Hoe lyk daai pad van graad 10 tot 12? Wat kan 'n kind tipies van 'n periode verwag? En wat behels die syllabus? Hoe gebeur eksaminering aan die einde, dat die kind dalk kan weet, hiervoor laat ek myself in? Ja, dit is eintlik lekker. Ek gee drama graad 10 tot en met 12 en ek gee vir 'n paar graad 8 ook skepende kunste. So by ons skool het ons voorreg dat ons met die graad 9's al reeds so bietjie kan werk voordat hulle vakkeuses maak. Eerstens sou ek sê dis belangrik om te onthou dat dit 'n praktiese vak is, wat beteken dit val onder die praktiese vakke, maar dit beteken nie dat dit enigszins 'n mindere vak is nie, dis 'n volwaardige universiteitsvak. En dit bestaan dan dus uit twee komponente uit, waarvan die een aspek is prakties en die ander is teoreties. Ons noem daardie praktiese komponent ook ons PAT, praktiese komponent, en dit help 'n leerling regtig om hulle punte bietjie op te skuif wanneer hulle dalk nie so goed sou vaar in die teorie nie. Dan het hulle die praktiese komponent wat hulle bietjie kan help. Maar dit werk partykeer ook anders, omdat dit hang maar af waar lê 'n leerling se sterkpunte. Nou van graad 10 tot en met matriek is drama geskiedenis vir ons baie belangrik. So ons doen nogal die van die Grieke deur tot absurde teater in matriek. En dan by elke skool verander die tipe die keuses wat hulle maak van die drama tekste wat hulle bespreek in daardie tydperk. En dan het ons natuurlik die praktiese komponent, wat beteken dat 'n kind moet bereid wees om voor ander op te tree, en ons werk daarna toe om in graad 10 en 11 jou prakties so te belei of in lyn te bring dat jy in matriek 3 komponente of 3 items kan hê vir jou matriek eind se prakties. So ons doen 'n monoloog waar 'n kind alleen op die verhoog sou staan. En dan het ons ook dialoog waar hulle saam met ander kandidate moet werk. So dit moet iemand wees wat hou van mense, nê. Dis 'n tipe vak wat jou sosiale ontwikkeling is belangrik in drama. En dan doen ons ook 'n eie keuse. Dit kan insluit iets soos byvoorbeeld musiek blyspel, en verskoon my Engels, want miskien ken almal dit dalk bietjie beter as 'n musical theater piece, ons noem dit so. En dan kan hulle ook byvoorbeeld gedigte of selfs 'n bietjie iets eksperimenteel doen. So ons werk daarna toe om 'n matriekprogram te doen. Daar is twee verskillende programme wat hulle doen in matriek. Die departement verdeel dit. So ons kan 'n audisieprogram doen wat ons by Menlopark doen, of jy kan 'n ensemble of 'n tema program eintlik ook maar doen. Maar ja, ons matrieks vaar regtig goed met die drama. Hulle hou daarvan om dit te kies, omdat dit hulle TPT tellings kan aanhelp vir universiteitsvrystelling. Baie van die kandidate wat by my drama neem, gaan nie noodwendig by Stellenbosch byvoorbeeld drama studeer nie. Alhoewel jy met so graad is 'n gewone BA, so jy kan maklik onderwys daarna gaan doen of selfs verder gaan met die tale. Maar dit's 'n baie goeie vak om te neem vir enige persoon wat in die toekoms met ander mense gaan moet werk. En dan maak ek altyd 'n grappie by die vakkeuse aand, en dan sê ek, jy weet, selfs 'n dokter moet kan verduidelik vir 'n pasiënt wat gaan met hom aan en hoekom is hy siek. So dis min of meer so vinnig in 'n nutshell. Nou ja, baie dankie. Ek dink in 'n sekere mate het jy al reeds my volgende vraag so 'n bietjie begin antwoord, maar kom ons sê iemand is nou regtig passievol oor drama en wil dit verder dryf as net matriek. Watter loopbaan deure open drama tot en matriek? Watter geleenthede gaan daar oop vir 'n kind wat hierdie vak neem? Spesifiek in die industrie, en ek is bevoorregd om ook self geleentheid in die industrie gehad het. Natuurlik akteur of aktrise. Daar is 3 mediums wat jy kan gebruik. So jy kan radio ingaan of film of spesifiek teater, wat nou tans met die COVID so bietjie van 'n knou gevang het. En dan verder kan jy ook kyk na tegniese geleenthede. Al die hierdie 3 mediums het tegniese mense nodig om dit aan te help, soos byvoorbeeld as jy spesifiek ook na verskoon daar's 'n toneel hier agter ook nog aan die gang. Soos byvoorbeeld as jy miskien sou wou regisseur wees
Daar is ook baie mense wat drama neem, wat tonele skryf of draaiboek skryf vir ons. So, daar is baie meer geleenthede as net die gewone akteur of actrice. Wonderlik, baie dankie. Ek dink dis 'n baie goeie oorsig en hopelik vele graad 9 is daar buite ook van groot waarde. Dan 'n voorlaaste vraag van my af. Sou jy sê ons het die mense wat hierby pas? Ek meen ek kan dink party mense is. Ekskuus net 'n oomblik. Alles reg. Ekskuus net 'n oomblik. Jammer, ek vra om verskoning. Ons het die drama kinders is nogal besig. Kom ons kyk net of jy so kan help. Ekskuus, herhaal net gou weer daardie vraag. Jammer. Sou jy herhaal net ons weer daardie vraag? Maak so. Sou jy sê dat daar 'n bepaalde mens is wat gaan hou van hierdie vak? Ek weet 'n mens sou nou tipies praat van 'n kunsmense of 'n dramamense wat ek al, maar sou jy sê dit is werklik sodat 'n sekere tipe mens met 'n sekere tipe persoonlikheid beter in hierdie vakgebied sal pas? Ja, definitief. Dit moet iemand wees wat graag 'n koneksie wil maak met mense. Dit moet iemand wees wat graag hulle story wil vertel en wat geïnteresseerd is in die wêreld en mense. Iemand wat baie daarvan hou om alleen te wees, sal nie noodwendig hierdie vak geniet nie. Iemand wat baie ongemaklik voel in die teenwoordigheid van ander of as die kolleg op jou is, dit gaan nie noodwendig die vakkeuse vir so 'n kandidaat wees nie. Maar iemand wat outomaties bietjie wil 'n koneksie maak, of wat wil hou van sosialisering, wat hou van mense en meer leer van mense, sou ek definitief sê gaan die vak vreeslik geniet. En mense wat graag hulle talent wil ontwikkel en hulle self wil uitleef, dis die ideale vak vir hulle. Wonderlik. En 'n heel laaste vraag van my, Frisjay, terwyl daar nou duisende kinders is wat daar buite is besig om vakke kies, watter advies het jy vir hulle soos wat hulle en hulle ouers nou vakke kies? Ek sou sê iets wat die Hoërskool Menlopark regtig goed reg kry is dat ons sê vir partjies dat hulle hoef nie alle rigtings en opsies oop te hou nie. Dit is moeilik vir 'n kind om vakke te hê wat hulle nie noodwendige aanleg voor het, net omdat dit 'n spesifieke rigting gaan oophou vir hulle nie. Gaan kyk wat is jou aanleg. En teen hierdie tyd weet jy al, dit is iets waarin jy goed presteer en wat jy geniet. Dis belangrik om vakke te neem om jou rigting vir jou oop te maak, maar dan is dit baie belangrik dat jy die beste punte sal behaal wat jy kan doen of kan kry. En dit beteken dat jy moet vakke neem wat jy regtig aandag voor het. Hetsy dit Duits of Frans of kuns of musiek of drama is. Jy moet 'n aanleg hê daarvoor en jy moet dit geniet, want jy moet baie hard werk in graad 10 en 11. Wonderlik, baie dankie. Ons sê dankie aan Rochey van Blerk van Hoërskool Menlopark en dit bring ons dan nou ook na die einde van vandag se episode. Ons sê baie dankie aan die 5 personeellede wat deelgeneem het, Antarien Engelbreg, Lelani Gryiling, Rochey van Blerk, Marita Kreer en John Marie van Papendorp. Ons hoop dat vir jou as graad 9 of as ouer van 'n graad 9 dit waarde toegevoeg het en dan sien ons julle hopelik môre aand weer 5:00 op dieselfde plek op ons Facebook groepie. Dan praat ons bietjie oor wiskunde, tegniese wiskunde, wiskundige geletterdheid en alfa wiskunde. So al die wiskundes môre aan die beurt. Ons hoop ons sien jou daar.